Vandag lees ons van Rut en Naomi en ons lees uit Rut 1 tot 4. Naomi was 'n Israeliet. Sy en haar man was afkomstig van die dorp Bethlehem in die land van Juda. Lang gelede het hulle in Moab gaan woon. Daar het nie baie Israeliete gewoon nie. Na 'n ruk het Naomi se man gesterf. Toe hulle twee seuns groot geword het, het albei mans met vroue uit Moab getrou. Toe sterf Naomi se seuns ook. Naomi en haar seuns se vrouens, Rut en Orpa, was alleen. Naomi het eensaam gevoel. Sy wou terug Bethlehem toe gaan om weer by haar eie mense te wees. Rut en Orpa het saam met Naomi na Bethlehem vertrek. Hulle het nog nie ver gekom toe Naomi stop nie. Sy het vir Orpa en Rut gesê om terug te gaan. Sy het geweet dat hulle nuwe mans in hulle eie land kon vind. Sy wou hê dat hulle gelukkig moes wees. Rut was lief vir Naomi, asof sy haar eie moeder was. Sy het gesê, "Moet asseblief nie vir my sê dat ek jou moet verlaat en huis toe moet gaan nie. Ek sal gaan waar u gaan en ek sal woon waar u woon. U volk sal my volk wees. U God sal my God wees." Rut is saam met haar skoonmoeder na Bethlehem. Hulle was arm. Rut het koringare op 'n boer se veld opgetel om vir hul brood te maak. Die boer, Boas, het Rut opgemerk. Hy het gedink sy is dapper om haar eie mense te verlaat en vriendelik om na haar skoonma om te sien. Hy het haar lief gehad, al was hy nie 'n Israeliet nie. Rut en Boas het getrou. Hulle het 'n baba seentjie gehad wat hulle Obed genoem het. Naomi het die seentjie aangeneem as haar eie en was weer gelukkig.